Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. As jou grimeersakkie dink dit is nog 2022, moet jy bly net waar jy is. Hierdie somerse tendense is nie om jou voorkoms heeltemal te verander nie, maar te speel met wat jy het en dit doelbewus beeldskoon te laat lyk. Ons begin met monochromatiese grimering en ek dink dit is 'n styl wat nooit uit die mode uit sal gaan nie. Kies een kleurfamilie, soos 'n rooskleurige pers, 'n perske nude of 'n warm terracotta en wend dit aan op jou ooglede, wange en lippe. Met hierdie voorkoms lyk jy luks sonder om meer as een borsel op te tel. Die volgende tendense is min nog geen onderlaag, slegs 'n bietjie concealer. Nou ek weet in Suid-Afrika is dit bietjie moeilik want ons somermaande is lank en ons hou baie van die son. Maar as jy 'n mooi vel het en jy het 'n sterk velsorgroetine, is dit verseker 'n opsie. Nou wie hou nie van bietjie drama nie? Hierdie Cherry Cola lipkleur is perfek vir date night of 'n aand uit saam met vriendinne. En met hierdie voorkoms hou jou oë sag sodat jou lipkleur al die aandag trek. Ek is mal oor die volgende tendense want almal kan dit doen. Jy kan jou swart of bruin oogpotlood gebruik en 'n rokerige effek op jou oë doen. Hier is geen perfekte lyne nie en dit is hoekom dit so maklik is. Ek probeer altyd vir vrouens leer, wanneer jy contour, dat jy moet blend om daardie sagte lyne te kry. Maar met hierdie tendens wys dit dat jy effens jou contourlyne moet kan sien om daardie model voorkoms te gee. Wat dink julle? Nog 'n tendens wat ek dink nooit uit die mode uit sal gaan nie. Dit is om jou oë donker te grimeer of om 'n donker kleur lipstifie aan te sit. Vir my gaan dit alles oor balans. Die volgende tendense sien ek baie by tienermeisies. Hulle noem dit die boyish blush, wat beteken jy het 'n helder blosser in die middel van jou wange wat vir jou daardie vars voorkoms gee, asof jy nou net gebloos het. En laastens is matte grimering terug en dit is net betyds vir die somermaande. Dit beteken wel dat jou grimering nie droog en poeierig mag lyk nie. Met die regte velsorgroetine en primer kan jy tydskrif voorblad lyk en jou grimering wat die hele dag hou. Onthou dat hierdie nuutste tendense nie vir almal gemaak is nie en ek glo dat jy uit elke tendens iets kan gebruik wat jy van hou. Met dieselfde asem wil ek sê, moenie bang wees om iets nuuts te probeer nie. Al is dit net om 'n rooi lipstifie aan te sit vir die eerste keer. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.